1 Petrus 1 verse 3 tot 9. In hierdie gedeelte sê Petrus vir ons dat ons ontvang juis die lof van God deur Jesus Christus wat dit vir ons doen. Ek haal net hierdie gedeeltes in verse 6 en 7 aan wat vir ons sê: verheug julle hieroor. Verheug julle waaroor? Oor Christus wat ons gered het. Selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewinge, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Ja, ons gaan nie dadelik in die hemel wees wanneer ons in Jesus Christus is nie, of wanneer ons aan hom verbind is nie. Nee. Ons gaan nog in hierdie wêreld leef met sy uitdagings, met sy beproewinge. Maar kom ons gebruik dit om ons geloof te versterk in Christus Jesus. Julle geloof is baie kosbaarder as goud, goud wat vergaan, wat tot niks gaan nie. En tog dink ons in hierdie wêreld dat goud so 'n belangrike ding is, so duursame ding is. Selfs die suiwerheid van God word met vuur getoets. Om goud suiwer te kry, moet dit in 'n baie warm oond geplaas word. En die egtheid van julle geloof moet ook getoets word. Ons gaan uitdagings beleef. Maar laat dit eerder 'n toets wees vir jou geloof as wat dit jou wegneem van jou geloof. Sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Amen.